My naam is Jolande Potgieter en dit is my man Andries Potgieter. Ons is die eienaars van Glasfit in Mosselbaai op Voorbaai. En die afgelope 2 maande breek hulle verskriklik nie net by ons winkel in nie, maar ook by die res van die besighede in Voorbaai. En dit het die 31ste Januarie dit erg geword, want toe het hulle ingebreek agter by ons in die stoor. En die 1ste Februarie het hulle weer gekom en ingebreek, maar hulle kom nie voor in waar die beams hulle optel nie, hulle kom van agteraf van die spoorlyn af. En toe ons na die Dinsdag die 2de Februarie huis toe gaan, toe sê my man, hy sê moegie voor, ons gaan nou kyk op die kamera, want ons het Eden Office Pro het vir ons kamera installasies gedoen, wat jy 'n app op jou foon het, wat jy na die live weergawe kan kyk wat aangaan op die kamera. En ons het by die huis gesit en ons het na die kamera gekyk en so 7:45 toe het my man gesien daar loop mense op die spoorlyn en toe 'n paar minute daarna toe sien ons hier kom die koppies in by die gaatjie waar hulle altyd inkom agter en ons het toe in die kar gespring dadelik van groot brak af gery van die huis af en ek het die polisie gebel op pad. Gelukkig het ek hom as koppolisiestasie die foon geantwoord op 1011 en hulle is toe nou toevallig die stasie wat die ondersoek doen van die vorige 2 aande en toe ons hier kom was hulle ook dadelik op die toneel gewees en my man en my skoonpa en die polisie het toe van agter die spoorlyn af ingegaan en ek het die kar omgedraai en voor die winkel kom stop by die hek. En toe ek nou op pad is na die hek toe, toe kom 3 van die kriminele na my toe aangehardloop en toe skrik hulle nou vir die kar en toe hardloop hulle terug. Ja, en dis waar ons inkom. Toe ons aan die agterkant van die perseel kom, het een ou verby ons, een van die kriminele verby ons gehardloop. Ek kon sien dat die een wat in wit geklee was, het 'n mes in sy hand gehad. En ek het 'n stok by my gehad waarmee ek hom toe van my af probeer weghou sodat hy nou nie my seer maak nie en in daai moment het ek my balans verloor en ja ek het in die trap geval en my bewussyn verloor maar die polisie het van die verdagtes gearresteer en nadat ek later my bewussyn herwin het het ons by die kantoor by mekaar gekom en ek moet sê die ongelooflike paraatheid van die Kamaskop polisie was regtig waar iets ongelooflik. Die manne het die ekstra myl gegaan, hulle het die verdagtes gearresteer en hulle het regtig waar moeite gedoen om ons veiligheid en ook ons perseel se veiligheid te beskerm en ek dink daarvoor moet ons vir hulle baie dankie sê. Ons hoor gereeld elke dag die hoofstroom media van die negatiewe konnektasies met die polisie en die negatiewe boodskappe wat na vore kom, maar ek moet sê ons in Mosselbaai kan regtig waar dankbaar wees vir die diens wat ons gekry het van dit Ramaskop polisiestasie. Die lede was ongelooflik professioneel, hulle was onmiddellik op die toneel en soos ek sê, ek het later uitgevind dat van hulle alreeds van diens af was, maar nog steeds bereid was om hulle gemeenskap te dien en om die kriminele vas te trek. So ek weet nie van julle nie, maar ek het altyd gedink hoe moeilik moet dit wees om elke dag aan dienste kom en onder 'n vaandel van negatiewe kritiek deur te loop, maar die ervaring wat ek van Kamaskop polisiestasie gehad het die 2de Februarie was regtig waar ongelooflik en ek wil vir die manne wat betrokke was baie dankie sê en so ook die ondersoekbeamptes. Ons kan glad nie kla nie en ek dink dit is ook belangrik dat ons eer moet gee waar dit toekom. En dit kan ons regtig waar aan die Kamaskop polisiestasie en die speerders wat betrokke is gee vir hulle baie dankie sê vir die manier hoe hulle ons ondersteun het en die manier hoe hulle vir ons bygestaan het. Iets wat ons nie aldag sien nie.
ek was in die hospitaal opgeneem na die incident en ek is ontslaan en het by die huis herstel en ek het 'n oproep van my vrou gekry omtrent 4-5 dae na die tyd was sy vir my gesê jy sal nie glo wie kom kuier en dit was die polisielede wat tot die betrokke dag ons gehelp het. So hulle het definitief die ekstra myl gestap en ons moet vir hulle baie dankie sê en ek dink ons hulle verdien regtig ware pluimpie. Ja, die ondersteuning soos my man gesê het wat ons van die polisie af gekry het was te Gamaskop. Dit was 'n lid van die K9 eenheid en dit was ook 'n lid van die Mosselbaai polisie. Hulle het ons regtig bygestaan daai aand en hulle het my ook 'n stapie verder gegaan want Adjudant Stokes en Sergeant Du Plessis wat die saak ondersoek het was hulle het ons die heeltyd op hoogte gehou van wat aangaan. Hulle het die heeltyd gevra of ons 'n raai het of iets is wat hulle vir ons kan doen, nie net op daai spesifieke aand nie, maar ook die dae wat daarop gevolg het. Het hulle ons op hoogte gehou van die saak en wat vir my baie spesiaal was, was dat van die lede van die polisie teruggekom het om te hoor of my man alright is en of hy, jy weet, of hy op die herstelpad is. Dit was my regtig baie spesiaal want dit was nie net ons doen ons werk en ons kry klaarnes oor en verby nie. Dit is daar was regtig hierdie sens van omgee vir die mense wat hulle gehelp het op daai spesifieke aand. So daarvoor is ek baie dankbaar en ek wil net vir hulle almal sê, julle is ons heroes, julle was great geweest. Baie dankie.